My naam is Jaco van Aswegen, dis 'n voorreg vir my om saam met jou te kuier. Jy's welkom om my te volg op YouTube, my dophou op Facebook en my te search op Spotify en ek glo en vertrou dat jy jou kuiers saam met my gaan geniet. Hartlike goeiedag, dis weer eens vir my 'n groot voorreg om saam met jou te kuier hier uit my studio uit. Ek hoop jy het ons vorige kuier saam geniet. Ek hoop jy het baat gevind daarbey en vandag stap ons verder in hierdie boek van Matteus. En ek lees vir jou in Matteus 4 die eerste vers. Toe is Jesus deur die Gees weggelei die woestyn in om versoek te word deur die duiwel. Toe is Jesus deur die Gees met 'n hoofletter, die Heilige Gees, die woestyn ingelei om deur die duiwel versoek te word. Ek het 'n vraagie, net vir interessantheid. As die lam van God deur die Heilige Gees gelei was, dink jy nie dit is noodsaaklik dat ek en jy toelaat dat hy ons lewe ook lei nie? Dink jy nie dit is noodsaaklik dat jy sal submit onder sy leiding nie? Ek wil vandag 'n baie nie gevaarlike stelling nie, maar ek wil vandag die volgende stelling waag. Ek glo, ek wil jy met baie mooi luister, ek glo dat die oorwinning oor versoeking is die resultaat van die leiding van die Heilige Gees. Kan ek dit weer vir jou sê? Die oorwinning oor versoeking is die resultaat van die leiding van die Heilige Gees. Hoor wat het Jesus self kom leer in Johannes 14 vers 26. Ek wil dit vir jou lees. Vergun my gou om soontoe te blaai. Jesus sê die volgende: maar die Trooster, die Heilige Gees, die een wat my in die woestyn ingelei het, as hierdie Heilige Gees wat die Vader in my naam sal stuur, as hy kom, sal hy julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Dis wat hierdie Heilige Gees sal doen, as jy toelaat dat hy jou lewe lei. As die Heilige Gees jou lei en versoeking kom oor jou pad, sal hy jou herinner aan dit wat die woord sê, sodat jy kan oorwin. Sodat jy die plek kan bereik soos wat die lam van God dit gedoen het in sy versoekingstydperk, deur te sê, daar staan geskrywe. Elke keer wanneer die vyand gekom het om hom te versoek, het hy gesê, daar staan geskrywe. En wanneer jy toelaat dat hy jou lei en versoekings kom oor jou pad, dan sal hy jou herinner aan hierdie woord wat jou in staat sal stel om te oorwin. Wanneer daar nood en behoefte is, 'n versoeking van nood en behoefte, sal jy kan verklaar om te sê, versoeking, daar staan geskrywe, my God sal in elke behoefte van my voorsien, na die rykdom van sy genade. Wanneer die versoeking of die teistering van siekte kom, sal jy verklaar onder sy leiding om te sê, daar staan geskrywe, hy het my krankhede en my siektes op hom geneem. Paulus verklaar die volgende. 1 Korintiërs 6, ek lees dit vir jou. Hy verklaar die volgende, hy sê in vers 19, weet julle nie, dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees, wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julle self behoort nie. In werklikheid kom sê, jy moet verstaan, dat die Heilige Gees wil in jou kom bly. Hy wil aktief deel van jou lewe wees. Hy wil hê jy moet met hom 'n verhouding bou. Hy wil met jou 'n pad stap sodat hy jou die nodige leiding kan gee wanneer versoeking oor jou pad kom. Nou kom Johannes en hy vat dit 'n treukie verder. Kom ek lees vir jou 1 Johannes 4 vers 4. Hy sê die volgende: julle is uit God my kinders, en het hulle oorwin, omdat, en hier is die kruks vir my, omdat hy wat in julle is, Paulus het ons nou net kom leer, dit is die Heilige Gees wat in my en jou bly, omdat die Heilige Gees wat in julle is, groter is as hy wat in die wêreld is. Dan beteken dit mos vandag, dat hy wat in my
is groter en sterker as hy wat in die wêreld is. Dan kan hy wat in my is, my mos die vermoë en die krag gee om elke versoeking te oorwin na die rykdom van God se genade. Hallo, stem jy saam met my? Die vraag op die tafel: hoeveel van ons kan werklik vandag verklaar, die Heilige Gees beheer my lewe? Hoeveel van ons kan werklik waar verklaar, Jaco, die Heilige Gees lei my lewe? Die resultaat vir jou oorwinning lê in die diepte van jou verhouding met die Heilige Gees. Hoor jy wat ek sê? Die resultaat vir jou oorwinning lê in die diepte van jou verhouding met die Heilige Gees. Mag dit bewe waar jy lewe en onthou, God het jou super duper lief en dit was vir my 'n kosbare voorreg om weer eens saam met jou te kuier. Sien uit om jou weer te sien. Amen. Hier uit die studio was dit vir my 'n voorreg om saam met jou te kuier. Ek glo en vertrou dat God jou omstandighede gaan verander. Jy's welkom om gebedsversoeke met my te deel op 082-875-7952 dat ek saam met jou die Here kan vertrou, saam met jou kan glo vir dit wat hy in jou lewe moet doen. En weer eens mag dit bewe waar jy lewe. Amen.